is stronger than the blood of Jesus. Amen. Ghost of the Son. Most of the child of God will justify thy grief. My dead children suddenly. And when my joy is threatened by the enemy, the blood of Jesus holds the key. Om ze naar vorentoe te kom, sê het al mikrofoontje daar by haar, en ja, terwyl ons so lekker staan, gaan ons sommer lekker, in naam van die Here groep, maar ek sien julle is die gemeente wat laag van sing, is ek reg? Amen! Ek wil nie julle gaan my nou te lees, dit is makkelijke, lekker koortjies, wat ons gaan saam sing, hoeveel julle weet, is God is goed, God is good, He serve an awesome good God, amen! Hoeveel is Engels? Dat kan sien, een of twee, wel I'm very sorry, maar ek kan omtrent niks Engels praat nie, okay. So if you don't understand, you just ask the person next to you, okay, en die pastoor is baie goed met Engels, dit lyk my ek het misgevat is, maar hoe is die Here anyway, en baie welkom, ons hoop jy gaan dit saam met ons geniet, we are a straight talking, truth telling preachers, okay, ons gaan geen doekies omdraai nie, ons gaan vir niemand om verskoning vraag nie, ons gaan net sê wat God sê. Wie gaan sê, so waar is die Here lewe, soos my God gesê het, so sal ek spreek. En dis wat ons vanavond gekom het om te kom doen, ons hoop, ons gaan jou 4 ure wat jy, nou hoor het nie 4 ure nie, maar jou tydjie wat jy saam met ons gaan wees, die ten minste die waarheid reg het, uit die hart van die Vader het gehoor het. Amen! Amen! Dit is wat ons gaan kom doen, en ons gaan nie verder tyd mors nie, en tussen gaan ons lekker saam sing,
God is goed en oor die duiwel praat ons niks. Amen. Hier gaan ons. Praise Him for His goodness, praise Him for His love. Praise
Come on, give me the energy, give me for yourself. Thanks, sir. Hi, Rakan. Holding my hand. Thank you, Jesus. Vamos a empezar el servicio. Ahora más se caraba Jesús, no rato más se caraba Jesús. Oh, we bless you, we worship you, Father. We praise you, Jesus. Dank je, Jezus van God, dat die hier is. Dat die ons verzoek in die volheid en in die waarheid, maar dat die ook verheerlijk, mijn Vader. En Jezus, de lieflijke heilige naam, prijs die Heere, prijs die Heere, prijs die Heere. Oh, dit is lekker dat die teemwoordigheid van die Heere. Amen. Kom, schie om nog een lekker lof op. Kom, schie om nog een lekker lof op. Jy mag my sit plekje in hier vir een hoop plekje. En ja, ons het eindelijk skoon vergeet, ons het ook so lekker in die geest, dat ek skoon vergeet, dat ek wil vir iemand een gratis CD gee. En nou weet ek nie, ek het nooit gekyk om te besluit vir wie ek het. Ek wonder, ek was al nie alleen nie voor. Het jy ook nie gekyk? Ok, ek sê wat van ek. Ek vir die pastoor die CD gee, maar nie vir jou nie. Nie vir die pastoor. Nee, ek voel ek het die sê sonder verre, dit is nie, hy gaan die sê die vir die man hier. Ek voel ek vir hulle. Ek gaan die liedje op my handen heen. Pas die man. Ek weet nie wat is, dit is oma's verjaarsdag vandag. Oh, ja. En, ons was ook een paar geef vir die jaarsdag. Nou kijk vir die dag. Jy sien. Prijs die jaar, die vader wat aan die dag. Nou is een paar mense wat gevraagd vir die religie, ons het een paar jaar terug gedoen en, nou ja, speciaal vir allemaal wat hou van Steve Hoogmeer. Seigneur, cette somme stigue non me passe. En différent, Seigneur, me passe. Quand il fait un peu mon pain, non, il fait un peu fait, non, il fait un peu fait, as you vote. What part of what you vote? Say you put it right from the heart of the heart.
Sy gaan so ver vaar nie. Hoop en hoop hoor in die sterre die skoon. En jy leef wat van sterre lê. Daar is wat jy aan moet doen. Maar hy kan jou klaar. Nou staar ek oor die vlak, dis by die venster uit, en nou dink ek, okay,
As hy pontoon kan oorskryf in basketbal, uitjie, breitjie, hard en one last kies na daai goeders, dan kan ons die kaar en zoiets sang oorskryf. Kyk, ek kom ons nou mooi reg in die geskrywerij. So nou denk ek, hoe gaan dit klink as ons sing? Die goosens is besierig, dit kan julle glo. Ons hou van bediening, dan maak ons mos so. Jy moet tot bekering kom. Anders gaan die duivel kom. Jy moet tot bekering kom. Anders stamp ek jou mos om. Maar ons gaan dit nie regtig doen nie. Nou so 2 weke terug, dit was die sonnaoggend in die diens, deel ek het ook met die mense en die dinsdagoggend kry ek 'n WhatsApp. Iemand wat nie ge-ID is op my foon nie, en ek lees die boodskap en die vroutjie sê vir my, die Here sê ek moet vir jou sê, jy moet daai sang nou maar klaar skryf. Ek sê, dan moet jy hem asseblief sang by bid, dat die Here dit vir my ook sê, ek wil nie sê nie. Maar ons gaan nou met julle deel die titelsnit van Gospel Country 2, Songs dat ons sing. Die volgende liedjie is gebed van 'n vrou se lied baie na my hart.
baie keer ons die voorreg om by vroue funksies te bedien, vroue kampe te doen, oggendtee en dan sit ons voor by die deur by die series en dan sien jy die vrouens nou ingestap kom voor ons in die begin. Hulle is al so mooi aangetrek, die hare is gedoen, die make-up is daar so en die jewelry dit shine so en die gesiggies hulle smile so mooi vir jou. En dan gaan sit hulle en dan begin ons nou bedien. En as ons die woord bietjie met hulle begin deel na die term kom, hulle sê een, dan kom praat hulle so bietjie met jou en sê, maar my man wil nie die Here saam met my dien nie. Ek voel ek is net die vrou, ek is net die ma, beteken niks, moet elke dag opstaan, kos maak, skoon maak, kinders groot maak. Nee mevrou, jy beteken baie. God het jou geskape vir 'n rede. Hy het jou geskape om 'n maat vir jou man te wees. Hy het die vrou niks minder as 'n man gemaak. Ons het nie nodig om te voel, ons is niks nie. As jou man die Here nie saam met jou wil dien nie, hou aan bid, want jou gebede kan sy rigting verander. Gebed beweeg die hand van God. Dan kom jou dogter by jou en sy vra al die vrae en ek het nie altyd antwoorde vir haar nie. Maar ek vind die antwoord op my knie. Baie keer kom die mense en hulle sê, maar my seun is besig met die verkeerde dinge. Ek weet baie keer nie eens waar is hy nie. Hou aan bid en vra God om die engele te om die engele te stuur om hom te beskerm. Die gebed van 'n vrou thank you.
supposed to be in the arms of my best friend. His name is Jesus. Daar wat ek na die ongeluk het ek wakker geword het. Julle sal nou 'n bietjie meer verstaan miskien hoekom 'n mens so gevoel het. As ek wakker word dan sê ek in die oggend, "Here, ek gaan nie vandag my kop van hierdie kussing aftel nie. Hierdie dag gaan in elk geval net soos wat gister gelyk het. Daar's nie lig aan die einde van hierdie tonnel nie." Yes. Maar dit was selfs in ons woestyntyd waar die Here gekom het en my die versekering gegee het, "Ek is nog steeds jou ewig wees God." Yes. Sien, dit maak nie saak waartoe ons gaan. Dit maak nie saak hoeveel keer ons geval het nie. Dit is nie wat van ons die losers maak nie. Dit is op ons besluit of ons gaan bly lê of kies ons as kinders van die Here om weer op te staan. Nou sê mense, maar ons kan nie weer opstaan. Jy kan. As jy kind van die Here is, kan jy opstaan. Want die woord van die Here sê, ons is tot alles in staat deur Jesus Christus wat vir ons die krag gee. As klein dogtertjie het ek saam met my ou boet wat ook nou al oorlede is, het ons altyd in die veld atletiek geoefen. Dan hardloop hy en my voete kan nie vinnig genoeg nie, dan kan ek nie byhou nie, dan skat ek daar neer, dan my gesig is vuil en die trane loop en jy vee maar af, jy vat spoeg en jy is meer in jou knie gaan hardloop maar fitter. Maar as 'n groot mens kan jy nie so maklik van die seer ontslaa raak. Maar as iemand van die deur kan gaan, sien jy is dalk in die diep donker gat vanaand en jy voel jy roep uit en niemand om jou hoor jou nie. God hoor jou. Hy is daar en hy steek sy hand uit vanaand na jou toe. Die vraag is net, is jy bereid om te wil opstaan? Is jy bereid om sy hand vanaand te vat en sê, "Ja, saam met u kan ek opstaan. Saam met u sal ek die pad loop. Maak nie saak
wat hierdie lewe na my toe gooi. Amen. Dat jy nie gaan ophou, want jy nie gehoor. Amen.
Baie ouens vra vir ons. Hoekom braai jy maar oor hierdie saak? Omdat jy nog gehoor het. Dis hoekom. Ek weet van 'n pastoor wat dieselfde preek 7 Sondae agter mekaar oggend en aand gepreek het. Ek wil vra hom van een bid. Sondag na die diens kom hier hoofouderling en hy sê vir hom: "Broer pastoor, is dit nie tyd om ons aan beweeg nie?" Sê broer pastoor vir hom: "Ons sal aan beweeg wanneer jy gehoor het. En wanneer jy begin doen wat jy gehoor het, dan sal ons dan die volgende stap toe gaan." So as jou pastoor aanhou met dieselfde ding preek en nie. Hoekom doen hy? Hy wag vir jou. Hoeveel keer sê ons wag vir God? God is waiting for you. You don't ever have to wait for God. Yeah. He's always on time. He's always there, even though it's 4 days late. He's already there. Amen. Daarom vrees ek nie die toekoms nie. Want God is al weet dan. He knows the end right from the beginning. Yes. He knows what you still got to learn. En so praat die Here met my. En oor hy baie bekende gedeelte in die skrif van die ryk jong man wat by Jesus kom. Markus het hom baie goed dopgehou en hy sê, val op sy knieë voor hom neer. Hy sê, meester, wat moet ek doen om die ewige lewe te kry? Markus sê, Jesus het hom dadelik lief gekry. Ek vermoed daar was 'n breë glimlag op die meester se gesig en Jesus sê vir hom, jy ken die 10 gebooie. Eer jou vader en jou moeder, mag jy egtepleeg pleeg nie, mag jy steel nie, mag jy valse getuies teen jou naaste spreek. Kom aan, julle ken dit tog seker baie goed. En natuurlik het hierdie jong man dit ook goed geken, want hy sien hy was 'n Fariseer. En hy sê vir Jesus, van klein tyd af het ek hierdie 10 gebooie getrou onderhou. Ek dink Jesus het weer geglimlag. Jesus sê vir hom, een ding kom jy kort. Ja. Nou weet jy, ek vrees God so dat ek bang is as hy nou by daai deur sou instap. Maar as Jesus hier sou instap vanaand en hy sou hier voorkom staan en hy sou vir enige een van ons of vir almal van ons vra, daar's een ding wat u kom om die ewige lewe te kry. Wow. Ek sou graag wil weet wat dit is. Een ding. Jy sien toe Jesus vir daai ryk jong man sê, gaan verkoop alles wat jy het, het hy geweet, dis die een ding wat hierdie ou nie bereid is om te doen. En my wie sit jy vanaand hier? My wie sal meer as een ding. Maar een spesifieke ding wat tussen jou en die ewige lewe staan. Een ding. Net jy sal weet. Baie keer weet jou vrou nie. Baie keer weet jou man nie. Baie keer weet die pastoor nie. Wat daai een ding is nie. Maar jy weet. En God weet. Amen. You can fool everybody. But you can never fool God. Amen. He always knows. Ons kan nie voorstaan, ons kan profetiese woorde oor elkeen uitbring. En hier en daar was dalk nogal reg wees dalk ook. But you know what? It's not going to save your soul. Only Jesus Christ can save your soul. Amen. Die gees van God geïnspireerde waarheid gaan jou siel vanaand red. Yes. Of jy kan sê, I'm not interested. Dit is gelukkig of ongelukkig of hoe jy ook al wil sien, jou saam. Niks my te doen. Ek en Rita as postbodes. Ons werk vir God se poskantoor. Ons het net gekom die brief te kom aflewer. Morgen hy ons as die Here ons paar. Na Trigard toe. Ons was wel in Trigard. Ek hoor hier sewe se oue tuis ons tree daar vanoggend. Nog uit vir paar dit is. In Trigard. Hoe groot is Trigard? Groene uitdraai. Maar my broer en my suster, luister vir my. If you miss it tonight, you've missed it. Yes. Ek dink, ek sal volgende Sondag. En nou is praat vir hom, tjol. Ek sal wacht tot pastoor die preek. You might just not get there. Jy mag dan dink jy het nog 'n Sondag oor. You might not even have tomorrow. Yes. Might not even have tonight. Yes. Ek weet nie. Amen. Maar ek weet een ding, daar gaan 'n oomblik kom wat jy met daai God gaan ontmoet. Yes. Vroeger
of later. Moenie gamble op dit nie, man. Moenie. Moenie dit nie. Maak die grootste fout van jou lewe. Hy sê, nou is die aangename dag. Hy sê, kom nou en laat ons die saak uitmaak. Hy sê, vandag moes jy my stem hoor in jou hart verraai. O, die hel gaan vol wonderlike mense sit wat hulle harte verhard het. Hy gaan vol mense sit wat besluit het, hier's een ding wat ek nou nie vir die Here gaan gee nie. Here, ek kan my hele lewe neem behalwe om net nie aan my sigarette raak. Here, ek kan alles kry behalwe moet net nie aan my selfoon raak. Want daar's goedjies op my selfoon wat my vrou nie eens mag sien, wat my ma of my pa nie eens mag sien. Nou nie, ons gaan nie vir pastoor maar moet net nie aan my selfoon raak nie. Oh, Here, jy kan alles vat. Moet net nie aan my dopie vat en ek hy vleisie braai nie. Dis my enigste ou plesier. Ek word nooit dronk nie. En toe ek nog in die wereld was, ek was mal met doppel. Hoor die mens kree amen en halleluja. Kom in jou groepskin heiliges, wie van julle speel lotto? Kom. Ons het gesê ons gaan regheid en eerlik praat. Eerste moet ek ook eerlik praat oor my lewe. Sien jy, een of twee eerlike mense in die plek. En is dit net skaam. Wat sê ek met my skaam? Hans Nagel sê die pastoor. Ek wil bly wees, hy het die mic gehad. Here, wie is selfs op verhoogs vakantie? Maar die vakantieplek moet naby aan 'n dobbelplek wees. Anders is dit nie 'n goeie vakantie. Net entertainment. Okay, ek gaan nie veel nou sê. Ek wil net iets hoor vanaand. What is the one thing that's going to keep you out of heaven? What is that one thing? As Jesus jou vanaand daarmee konfronteer. Ja. Wat gaan jy doen? Gaan jy soos die jong man bedroef wegdraai omdat jy baie geheg is aan jou geld? Omdat jy baie geheg is aan jou selfoon, baie geheg is aan daai vriend met wie jy saam bly, terwyl jy nie getroud is nie? Nee, die Here kan tog verwag, ek moet hom los nie, hy sal my soul byt. Ons kan nie nou trou nie, want dit kos te duur. Ons is nou nie meer kinders nie, ons is nou groot. En ons slaap nie oor ons rond nie, is net ek en ons sal nog een dag trou. Jy sal nog hel toe gaan. Jy sal nie. Jy is by die Godse man. Jy is op die breë weg. Daar is net twee weë. Breë weg en 'n smal weg. Sal. Waar vind jy jouself? Daai jong man, hy het 10 gebooie onderhou in detail, soos niemand van ons kan nie. Maar weet jy wat? Dit is op die breë weg. Skokkend, né? So skokkend dat die disippels, ek weet daar was seker 'n geskokte stilte. En daai jong man het beres daar weggeloop. En Jesus sê, sien julle, gaan moeiliker vir 'n ryk man wees om in die poorte van die koninkryk van God in te gaan as vir 'n kameel deur die oog van 'n naald. Dis die pas sê, hey, kom, meester, jy kan nie so preek nie. Jy het nie hele skare gekry. Wie kan dan gered word is die pleitvraag van die disippels by Jesus. En Jesus sê, seker van die belangrikste woorde wat hy ooit gespreek het, by mense is dit onmoontlik, maar nie by God nie. Jy sê, ek is homoseksueel, as ons nou nie hierdie een. LGBTQ en ek weet nie wat alles. Ek is so gebore, ek is so, God het my so gemaak. You lie. God skep nie welis nie. Is jy wat die welis skep? Skrif sê dit. Hy sê, steek julle welis wat julle verlei en verlok word.
Dis gee jou welle sit jy saam met daai jong man bly of van saam met my. Nee, ek het nêrens anders om te bly nie. My ouers het my uitgeskop. Wonder hoekom het hulle jou uitgeskop? Was dit oor 'n billie? Was dit oor dat jy in opstand gekom het teen hulle? Hulle is oudtyd. They didn't move with the times. Die volgende ding wat jy gaan sê is die Bybel is oudtyd. Dis wat die Paulus nou sê. We need a new book. We can't live by a book that's 2000 years old. Dis wat die Paulus sê. En die narbeweging, die nuwe apostoliese reformatie, wat die grootste samekoms van kerke, Pinksterkerke in die wêreld is, hulle skree amen. Geef ons 'n nuwe boek. Haal al die offensive skrifte en goede uit. We want our own Bible that is moved with the times. En binnenkort gaan ek nie Rita nie meer kan preek wat ons nou preek. Tensy ons dit in die tronk gaan verder doen, which is fine. Ons soek dit op by die ding. Daar's baie mense daar wat gereed moet word. Halleluja, ek sê amen. En as hulle kyk my vrou, dan is ons ek alleen in die tronk. Hulle gaan ons stop. Hulle is nie 'n rooi vlag nie of ietsie nie. Dis 'n profesie. Dis die waarheid van van die man. Die wette is ter tafel gelê. Dit moet nog net die rubber chop kry. En eendelik dink die wet al so van. En dan gaan ons begin vervolg. Dan gaan ons sê, "O, julle saai die goeders uit op hier." Op die web en op die whatever, ken jy al die goeders, ja, op die social media. Lang wipe op die media. En dan kom al hulle jou. Jy het ons geoffend. Ons mag wees wat ons, nie wat God sê ons moet wees nie. Ons moet wees wat ons wil wees. We don't listen to God anymore. God must not listen to us now. Ons raak belangrik. Human rights. Gemeente van Philadelphia. Ag, wou jy sê, dis nou se tyd. Dis nou se tyd. Dis waar ons nou is. Jesus se koms is net so. Enige oomblik. So you better get your business right with God now. You're not going to get more, much more time. Doe dit nou, doe dit gou. Nou ons het julle. Here konfronteer my met daai waarheid. Here vra vir my Leon. Jy sê daai ryk man was dwaas geweest, want al wat hy moes doen was om te sê, Here, ek verkoop alles en ek gee dit aan die armes. En hy het uit Jesus se mond die seën van God gehoor. Jou plek is in die hemel. Hy sou dit gehoor het dat die chose is riches. Dis die dwaasste ding wat jy kan doen. Jy kan nie 'n dommer ding doen as dit. En ek sê dit vir die Here, my stil dat die Here sê my, Leon Goosen, sal jy alles verkoop en uitdeel aan die armes? Sal jy dit doen? Ek sê ja, Here, ek sal. As my vrou sê dis my. Jy sien, dan moet 'n skei wees. Maar nou natuurlik het ek 'n vrou wat my baie lief het en wat glo dat ek die Here vol het dien. En sy is onderdanig aan my. En ek sê vir hom, ek ervaar die Here. Wil ons met alles verkoop wat ons het, ons moet dit uitdeel vir die armes. En dan moet ons hom regtig word vol. En ek wag dat my vrou sê, "You must be joking." Maar my vrou sê, "Amen." Ek skrik my byna dood. Voor die son sak haar aan, soos hy sê in die mark. 5 slaapkamerhuise in die ooste van Pretoria. 4 karre is in die mark. My boot is in die mark. Alles. Gee my hele besigheid en die versekerings gee ek vir my seun. Gee. Nie verkoop nie. Gee. En enkele maande later het ons geld. Miljoene. En my is ons klaar betaal. Ek het nie 'n sent vir die man geskuld nie. Die Here wys my na 'n wit plakkerskap te gaan. En ek en sy gaan so toe. Dan sê die bestuurder daar, die ou wat die hele ding daar ran. Dan sê vir hom: "Here het ons hiernatoe gestuur om julle te kom help." En ons daai plek se infrastruktuur opgebou en evangelie natuurlik vir mense gebring.
En ons het daar gewoon, ons het in die ander plek nie sien. Toe word ons plakkers. En ons het daar tussen hulle gewoon vir 8 maande. En mense het gekom van einde en ver, ons het nie op Facebook gesit en ons wou nie ander op ons sit. Maar mense het gehoor daarvan en het kom praat met ons en een ou staan voor my een dag en hy sê vir my, Leon, wat op aarde doen jy? Hulle kom ons sê vir altyd die blij en ek sê vir hom, jy is reg. Ons moet gaan, ons moet die evangelie verkondig. Hy sê, hoe gaan julle dit doen? Ek sê, maar ons soek een ding wat ons in kan bly wat op wiele is en wij moet saam gaan. Hy sê, weet jy wat, ek is een civiele ingenieur. Dit is my job van dag tot dag om soeke specifieke voertuie te bou. Ek bou hom vir jou. Ek sê vir hom, hoeveel gaan jy met vir hom? Hy sê 60.000 rand. Wat hy nie geweet het nie, dit is precies die laaste bedrag wat nog in ons rekening was. Op die kop, 60.000 rand. En ek geef vir hom die werk. En ek en Rita was daar op pad, Kaap toe vir 5 weke lange toer. Elke week stuur hy vir ons een foto van die onderstel wat in mekaar gesit is, splinter nie, beautiful. Die volgende week en elke keer moet ons natuurlijk 10-20.000 rand uitbetaal in sy rekening. En volgende week is die kante op en die dak is op en so gaan die weke verby en die laaste vry dat ons omdraai in die kamp na 5 weke. Toe stuur hy die finale foto's van die ripping wat gedoen is, dit was die Halleluja sleepwa. Ons kom terug in Kempton Park. Nou die ding in ontvangst neem ons, ontmoet op by die magere bene. Ons is so opgewonde dat ons iets kan oorkom. En hy deel met die wonderlijke nuus mee, dat daar nie so sleepbaar is. Ek sê vir hom, is die tyd net vir so'n grapje, die waar slaap ons vanaan? Want jy sien, toe ons by die plakkerskamp kom, toe sê hy vir ons, sorry, jylle plakkerskamp, jylle posie, jylle spot daar, is gevat dier iemand wat meer behoeftig is as jylle. Ons het net nie vir jylle plek nie. Ons prijs die Heere, ons het ons nou ons sleepwa waar ons kan bly. Hierdie man sê vir ons, jammer my broer, maar hy het fout gekom met my besigheid, en ek het jylle 60.000 rand nodig gehad, om net kos op my tafel te sit. Nou, as ek het net so liggies aanraak, dan voel ek hoe my bloeddruk een bietjie styg. En ek sien een paar vrouwtjies stamp hulle man so hierdie sy en sê, jy doe nie dit aan my nie. En daarom gaan ek my kostbare en dierbare prachtige vrou vraag. Jy gaan nie jou maak vat met die vlug. En ek doen, niemand kan het veel beter kan beskryf wat daar gebeur het as my vrouwtjie. Luister na en ek gooi God gaan vanaan een wonderwerk in jou. Ja, ons elke dag een safety belt aansit om die journey te bly. Nadat ons van die 5 weke toer af teruggekom het en ons uitvind die Christen broer het ons geld gebruik, ons het nie een sleepwaaiers om in te trek nie, ons kan nie eers terugtrek, plakkers kan doen nie, sê ek nie, want ek ons het nergens om te gaan nie. Waar jy denk jy gaan ons? Ons nie, ek weet nie, ek nie antwoorde nie. Vat maar my cellfoon, begin my vriendinne te bel, een vriendin bly in Delmas, sy sê, weet jy wat, kom trek by ons, en solank as wat jy nodig het, kan jy by ons bly. Dit is nie die probleem, nou trek ons by in Delmas, nou is elke oggend draai van Delmas af Kempton Park toe, want die man bly in Kempton Park, en Leon sê vir die Christen broer, ons is klaar met ons toer, ek klok elke oggend 8 uur by jou in, ons gaan die sleepwa klaar maak, ons het jou betaal vir hom, jy gaan hom klaar maak. So nou ry ons elke dag hier, van Delmas af Kempton Park toe, vir die man sy die sleepwa kan werk, en tis nie ek werk om te doen. Ek moet kerke bel vir optredes, dis ons brood en botter vandaan kom, ek moet admin werk doen, ek het nie meer huis nie, ek het nie meer kantoor nie, waar moet ek sit en werk? So Leons krop maar een spasie oop in die glorie en daar moet ek sit en werk. O, en intussen, as ek wil badkamer toe gaan, mag ek nie in die menses huis ingaan nie. So Leon met sy tools neersit, na my na garage toe vat, dan kan ek badkamer toe gaan, terug gaan huis toe, en dan kan ons aangaan met ons werk. Die oggend sit ek in die glorie lorie, man is bezig om te werk, ek is bezig met my admin werk, en die volgende oomblik hoor ek iets, ek emotie na by die deur, en ek kyk en ek sien, dis die dame van die huis wat uitkom, en sy is op pad na die glorie lorie toe, en ek dink, Here, vir die vrou,
wil ek nie groet nie. Nog voor in my gedagtes kou bestaan sy langs my met hand uitgestrek, groet my, wel, sy staan as daar vir my voor, maar kyk ek haar hand so, en dink ek, ek wil haar regtig nie groet nie. En die Here sê op daai stadium vir my, watter gees lewe in jou? Is die gees van God, of is die gees van die wêreld? Want sien, as die gees van God in ons woon, kan ons nie aan 'n ander persoon doen wat hulle aan ons gedoen het nie. Sien, intussen het Leon vir die Christenbroer gevra, kan ons by julle kom intrek? Nee, sê hy, my vrou sê, jy moet die hele probleme haar kom maak nie. So nou moet ek nice, Mrs. Nice Guy wees met hierdie vrou, wat ons eers my huis wil hê. In my sin, omdat ek sê ek is 'n kind van die Here, en ek weet ek moet die wil van die Here doen, steek ek my hand uit en ek groet haar. Ons het so 'n paar minute gestaan en gepraat en sy sê my, weet jy wat, ek wil jou graag beter leer ken. Kom ons gaan drink eers koffie. Ek dink ek, Here, ek het regtig nou hulp hier nodig. Ons het nou maar in die kar geklim, gery om koffie te gaan drink terwyl die mans besig was om verder te werk. Toe ons by die plek kom waar ons koffie moet drink, toe sit 'n groep van haar vriendinnetjies daar een kant in die hoek by 'n tafel. En haar woorde daai oggend aan my is, weet jy wat, Rita, dis beter as jy maar daar alleen op daai bankie gaan sit, want ek en my vriendinne gaan koffie drink. Vernederd, seergemaak, woedend, trane vak in die oë gaan sit ek maar drupster van een kant. En weet wat, daar het so baie dinge deur 'n mens se kop gegaan. As dit die ou Rita was, nee, sou sy nie so maklik daar vanaf gekom het nie. Maar dank die Here, as mens terugdink aan hierdie goeders, dan dank ek die Here. Ek kon gegroei en geleer het uit al hierdie dinge. Amen. Halleluja. Was 2 ure later kom roep die vrou my sonder 'n druppel koffie oor my lippe, "Oh boy, ek love my koffie." Geen koffie nie, kom roep sy my en skrim terug in die kar. Sy praat nie 'n woord verder met my nie. Explain nie van my hoekom het sy dit gedoen nie. Toe ons terugkom by die huis, die man en die man is nog steeds besig om te werk. Nou sit ek op die trappie van die lorry en sy's besig om met die mans te praat en hulle giggel almal saam en ek dink by myself, "Here, is dit hoe 'n kind van Here dan moet optree?" Nog voor my gedagtes weg is, hoor ek sy sê vir Leon, sy het nou weer gaan dink oor die saak. Ons moet maar by hulle kom intrek. Nou ek weet nie of ek die enigste vrou op hierdie planeet aarde is wat met hierdie probleem sit nie. Die meeste van die tyd praat my gesig harder as wat my stem praat. Sien, ek's normaal. Natuurlik sien hy my reaksie, hy vat my een kant toe, hy begin mooi met my te praat en hy sê, as ons by die mense intrek, spaar ons ten minste R400 per dag net om brandstof. So met ander woorde, ons hoef nie meer van Delmas af Kenterpark toe te ry en in die aandwee van Kenterpark af terug Delmas toe nie. En jy het gehoor, ek se onderdanige vrou, nee, ek se goeie vrou. Teen my sin, maar toe stem ek nou maar in. Sy het nou maar by hulle ingetrek in 'n klein kamertjie met 'n matras op die vloer, ons tasse is opgestek teen mekaar. Ten minste mag ek nou die badkamer gebruik. Die res van die huis verbode. So al gaan koop my kos om kos gaar te maak, mag ek nie in die kombuis ingaan nie. So ek en Leon het nie 'n sent gespaar nie. Ons moes elke liewe dag takeaways gaan koop. Nou weet almal hoekom het ek en Leon eintlik op 28 dae dieet gegaan. Maar in elk geval 7 weke so aangehou, al die gemors kos geëet en staan ons hier aan buite. Dis reg al buite veiliger as binnekant in die huis. Staan ek al by die man, ons besig om die tools weg te pak, sê die Christenbroer vir ons, ek weet nie nie sal julle oor te dra nie, maar my vrou sê julle my hierdie net trek. Natuurlik is my eerste reaksie, hoekom? Ons sleep vas nog nie eers klaar nie. Nee, maar my vrou sê sy voel dis ongoddelik vir ons om by hulle in die huis te moet bly. Ek is natuurlik in 'n toestand, ek is in my kamer in, ek het op my matras neergeval, hande in die hare en ek sê, Here, wat is so ongoddelik? Was dit nie vir hierdie mense wat ons geld gesteel het nie, so ons in elk van die binne opgeëindig het nie. En ek was nie baie goddelike vrou daai aand gewees nie. En ek het vir Leon gesê, vanaand kyk ek daai 2 mense in hulle oë, daai ding. En ek gaan vir hulle presies sê wat ek van hulle dink en hoe ek oor hulle voel. Maar nog voor ek Leon my daai aand kan stop, stop die Here my. En die Here sê daai aand vir my, operate from your heart, not your hurt. En ek sê, Here, dit is unfair. Dit is so unfair om dit van my te vra. Die Here vra vir my, dink jy vir een oomblik, dit was fair
when God had to choose to operate from his heart instead of his hurt. Want sien, as God uit sy seerheid moet operate, sy nie van ons hier vanaand hier gesit het nie. So weer eens is Rita verkeerd, kruisig die vrees, ja, die traantjies en tussen die snikke deur sê ek van jou is van. Ek en jy gaan nou begin pak. Ons trek vanaand. Hy sê, waarheen gaan ons trek? Ek sê, laat dit sê, ek weet nie hoe laat dit is nie. Ons trek vanaand. Hy sê, waarna toe? Ek sê, vra die Here waarna toe. Ons het gepak, 'n half uur later lei die selfoon. Antwoord die selfoon en 'n vrou bedien ons een naweek in 'n koffietuin in Pretoria ons bedien het. Sy is aan die ander kant van die foon in traan en al wat ek kan dink is, Here, ek het nie krag hiervoor nie. Gelukkig, maar voordat ek iets kan sê, sê die vrou, ek verstaan nie wat in julle lewe aangaan nie. Maar God sê, jy en jou man moet vanaand in my kom intrek. Dis hoe die Here elke dag vir ons deurkom het. Lang storie kort, 'n jaar later, uiteindelik, is ons sleepwaak klaar. Kaste is in, bed is in, yskas, microwave, ons kantoor. O, ek moet dit met die dames deel. Ek hou baie van skoene. En my man het 'n ekstra kasting gebou net vir my skoene. En ons kon die sleepwaak en ons kon op die pad gaan en die evangelie begin verkondig, soos vir Here ons voorgeroep het. 4 Maart 2017 begin ons met 'n toer van 5 volle maande. As ek sê van 5 volle maande, bedoel ek letterlik elke liewe dag staan jy voor 'n gemeente. Maandag, Dinsdag, regdeur tot en met 'n Sondag aand, elke dag. En ons was op 7 weke in die toer in gewees. Ons het die Sondag aand bedien in Stilbaai. Ons het die maandagoggend gry, ons was op pad. Wel, ons het gestop in Mosselbaai om 'n bietjie net bene te rek en ons was eintlik op pad Humansdorp, want ons moes nie. Die Enkesbiddag wat hulle daai jaar gehou het, kan jy onthou daai van die Bloemfontein Enkesbiddag by Groding. Nou al die mense kon die Bloemfontein toe nie, so dat vra hulle ons moet die biddag in Humansdorp vir hulle kom ry. So ons was op pad so toe gewees. Ons het die worship songs gesing terwyl ons so gery het wat ons dames gesing het. En daar was so salwing in die busie gewees. En ek het op daai stadium vir hom gesê as ons nou aan God se teenwoordigheid so ervaar, het ek 'n verwagting in my binneste vir dit wat die Here in die middag gaan doen. My woorde was skaars uit my mond uit, 20 km voor George, waar ons hierdie harde slag in die linker agterwiel van ons kolle lorry bars. En ons begin te rol en rol en rol. Ons het op daai stadium van ons lewe alles verloor wat ons nog oor gehad het. Ons kolle lorry met alles daarin en ons sleepwa met alles daarin. Maar elke keer as ons die voorreg het om hierdie getuienis te deel met iemand, dan sê ek nog steeds, Here, dankie, ek het nie my man verloor die dag. Terwyl ek in die lorry vasgekeer was, ek kon nie uitkom nie. My linkerbeen was tussen die deur onder die engine gedeelte vasgedruk gewees. Maar as julle die wonderwerke wil hoor, pastoor, mooi ons kom deel ons die wonderwerke. Maar terwyl ek daar lê, het ek net begin te huil, nie. Vra Here, hoekom? Nie hoekom ek nie, nie hoekom Leon nie. Hoekom hierdie goeters? Hoekom gebeur alles so verkeerd? Meen die Here gee jou hierdie opdrag. Gaan verkoop alles wat jy het. Dan deel jy dit uit. Nie gebeure 'n mens eiertjie vir jou eendag nie. Verkoop alles. Vat die geld en gaan deel dit uit aan die armes. Ons was gehoorsaam. Hoekom gebeur hierdie dinge? Na 'n uur se gesukkel en nadat die George Harold Courant mense op die oorhoofse brug foto's geneem het en dit op Facebook gaan sit het en die ambulans mense my uiteindelik daar weg het hospitaal toe begin die selfoon te lei. Want almal sien dat ons nou Facebook, die WhatsApps kom deur en dit is mal op daai foon. Een man se woorde daai dag aan my was gewees: "Dalk is dit God se manier om jou en Leon tot stilstand te bring. Sien julle twee is van daai mense, julle gee altyd vir almal." So daar is tyd vir julle om bietjie terug te sit en te leer hoe dit vir hom bietjie kan ontvang. Dis mooi woorde, maar dit het nie vrede vir my gegee nie. En ek sê, Here, ek het 'n antwoord van U nodig. Natuurlik, daai selfde aand, 11:15 die aand, word ek ontslaan na die hospitaal uit. Hoe dit gebeur, pastoor Lawrence van die wonderwerke kom deel ons in met julle. En een wonderwerk op ander dag gebeur. Armes en misschien al die spier en ligamente aan my linkerkant is afgeskeer, jy's vol kneusplekke, jy's geswel.
daar is ons kerkpaal, ons is huis toe, maar ons huis, ons het nie een plek nie, ons het nie een vervoer nie, ons het niks nie. Hoe het julle dit reg gekry? Ons sal die wonderwerk ook omdeel. En Leon sê daai aand vir my, ons is klaar met die bediening. Ek sê van, wat bedoel jy? Hy sê, ons kan nie aanhou met die bediening nie. Ek sê van, wat probeer jy vir my sê? Hy sê, my broer uit Pieter Maritzburg het getel vanmiddag, hy sê, hulle reel ons vliegtuigkaartjes, ons gaan by hulle gaan inbrek, tot tyd nie waar ons ons voete weer gevind het. Ek sê van, waarvan praat jy? Hy sê, ons is klaar. Ek sê van, nee, ek is nie klaar nie. Ek sê, elke dag, in ons stilte tyd, voordat ons in die oggende aan die selfoon vat om gemeentes te bel vir optredes, bid ons en ons vra, Here, as dit U wil is, as ons vandag 'n gemeente bel, en U wil hê, ons moet 'n woord met hulle gaan deel, as ons met hulle praat, geef ons 'n ja, as ons nie daar moet wees nie, geef ons 'n nee. Die Here geef ons 'n toer van 5 volle maande, om ons met 'n ongeluk tot stilstand te bring. Dis nie my God werk nie. Dit is die werk van die vyand. En sien hierdie vrou hier voor, sy is baie hardkoppig. Ek sal nie sy sin van my gee nie. Wat het ons gedoen? Ons het aangehou met die bediening. Hoe het julle dit gedoen? Nooi ons vir die wonderwerke. Julle sal dit nie glo nie. Die woensdag aand is ons nog steeds in George omgebal. Ons het daar beplaas gebly by 'n boer vir daai week om al ons goeders uit te sorteer. En die woensdag aand is ons in Union Day by 'n NG gemeente. En net voordat ons uit die bidkamer uit gaan, sê die dominee vir ons, hy weet nie hoekom moet hy hierdie getuienis met ons deel nie, maar die Here sê hy moet spesifiek hierdie getuienis met ons deel. En hy sê hy een oggend bedien en in diens steek 'n 8-jarige seun se hand op. En hy vra van ja en hy sê hy wil net iets vra. Die dominee sê hom nie kan maar vra. Hy sê hoekom skape God mense? Stuur hulle aarde toe net om swaar te kry. Hoekom skape God nie net die mense? Hou hulle by hom, want alles mos oké nie. Ek het gedink, ja, dis 'n slim kind daai. Hy sê maar 'n 3-jarige dogtertjie, 3, staan op en sy sê vir daai seun, "Because it will be for the glory of God." Onmiddellik toe daai woorde hoor, toe ek my antwoord by die Here gekry. En ek besef, dit maak nie saak waardeur ek in die hom was nie. Die vernedering, die seer, die feit dat ons ingedoen was, die ongeluk, ons het alles verloor, alles. Dit maak nie eenvoudig nie saak nie, want sien, in die oë van die mens, it was defeat. Vir ons, it is victory, because we knew, it will be for the glory of God. En ons het gekies om nie te gee nie. Ek moet dit ook net met julle deel, terwyl ek daar in die lorry lê en Leon probeer om mense, die ouens raan gekom het en lig die lorry op, stop van daai kerm met al die baie mense wat nie die flikkers werk nie, net die hoeters werk, baie mense, trek hulle af van die pad af en hulle het arms en arms vol klere, of net klere en goed wat om die hande kom kry. Die ergste van alles is, hulle het by my skoene uitgekom. Ja, maar in elk geval, dit was die Saterdag het 'n pastoor en sy vrou uit PE uitgekom, hulle het ons in George kom haal, so het ons vir 2 volle weke weer verder in PE kan gaan bedien. Dis wat die Here voorsien, en ons het nie vervoer nie, maar die mense kom haal ons, dat ons kan gaan bedien. En die Saterdag het ons by 'n man en 'n vrou daar in dispatch in hulle huis oorgeslaap, die Sondagoggend word ons wakker, nou moet ons die diens gaan doen daarso. My arm is nog steeds in die sling, ek het so seer, ons het nie een mediese fonds nie, ek het geen pynmedikasie wat help nie, meen, ek benaar nie van die hand van daai pyn nie, maar in 'n geval, Leon moet my bad, hy moet my aantrek, ek moet alles vir my doen, nou vanavond, vrou is hoor nou mooi vir my, moet nooit jou man vra, om jou hare vast te maak, of uit te blaas nie, dit werk nie eers met 'n stofsuier. Maar ek gaan om kredietjuis wel probeer aan die stoning terug nie. Nou staan ek voor die spiegel en ek sê, okay, that's it. Ek sê, Here, ek weet ek was die een wat vir die jong gesê het, ons gaan nie opgee nie. Daar is nie manier nie. We will never ever give up. Maar my hare, that's too much. Ek gaan nie so kerk doen. Nou staan ek daar en
dit is amper soos op daai lig in jou kop aangaan. En vir een of ander rede gebruik ek my gesonde arm en ek begin seer arm so stadig op lig en op 'n manier kry ek maar vas. En terwyl ek besig is, sê die Here vir my, sien jy wat jy doen? En ek dink ek het al jy's emosioneel dit verkeerd gehoor. En die Here vra weer vir my, sien jy wat jy doen? En ek sê, ja Here, ek gebruik die gesonde arm, ek help die seer arm, kry my hare vasgemaak en ek gaan nie uit kan blaas met my skouer nie. Ons het 'n diens om te gaan doen. En daai oggend in dispatch 10 dae na die ongeluk begin die Here met my te praat. Voor hy groot brein aankas met 'n baie lang speel. En die Here sê vir my, ek het 'n woord wat jy met my kinders moet gaan deel. Sien, die Here sê elkeen van ons word deel van die liggaam van Christus. Vir die kop, nek, skouers, arms, hande, bene, vingers, voete, tone, selfs die voetsool is. Jy is belangrik. Sonder jou gaan die liggaam nie reg funksioneer nie. Elke deel is daar vir 'n rede. So moet nooit dat iemand ooit vir jou sê jy sien niks. Jy is geskape vir 'n rede. Maar daar is so baie dele in ons liggaam wat stikkend is, wat siek is, verwerp is. Waar is die gesonde deel dan om daai dele weer te help? Maar sien, in plaas van my hand na mekaar uit te reik en mekaar op te lig, druk ons eerder dekkers in mekaar se rigte in. Ons trap mekaar eerder verder in die grond af. Hoekom? Want ons is so besig om in ons eie koninkrykies hier op aarde te bou, in plaas van om as 'n liggaam van Christus saam te werk en saam te bou aan die koninkryk van die hemel. En die Here sê daai oggend vir my, soos wat jy die liggaam is, is jy my bruid. Ja, amen. Vanaand het ek 'n vraag, bruid van Jesus, is ons gereed vir die koms van ons bruidegom? Ja. Sien, die Here vra daai oggend vir my. Hoe het jy gevoel daai dag toe daai vroutjie vir jou sê, "Gaan sit jy alleen op daai bankie?" En ek sê, "Here, ek was benederd. Ek was woedend en seer gemaak." En die Here vra daai oggend vir my, "Hoe dink my bruid dan moet ek voel as sy vir my sê, Here, ek rook." En ek is nie van plan om op te hou nie. Dis my liggaam en dis my geld. As jy nie daarvan hou nie, gaan sit op daai bankie. Vanaand wil ek net met die bruid iets moois deel. Ons is gou te sê dis my liggaam. Dis nie joune nie. Sien, as ek in 'n skoenwinkel instap en daai paar sandels met daai mooi bling blings hang daar, behoort dit aan die winkel. Sodra ek dit gevat het en ek het by daai tol betaal, is dit myne. God het vir jou betaal. Ten dierste met die bloed van sy seun Jesus. Jy is syne. So daai verskoning tel nie. Dit is nie jou liggaam nie. Dit behoort nie aan jou nie. Daai asem in jou liggaam behoort aan God. Here, ek drink. Maar ek drink daar nie so baie nie. Ek is nie alkoholis nie. Ek is net 'n geleentheidsdrinker. Drink net met spesiale geleenthede. En so by the way, as daar nie geleentheid is nie, dan skep ek sommer my gegooi ene. En niemand gaan my vertel om 'n dop te drink is verkeerd nie. Ek sê vanaand vir jou, dis verkeerd. Kom tot bekering. Dit is verkeerd, dit bly verkeerd. Maar Jesus het water in wyn verander. Hou op om die Bybel te gebruik om jou sonde te regverdig. There will be hell to pay one day. Hell to pay. Oor die pornografie op die selfoon en op ons laptops en daai laat aand movies.
Jy hou ons nie van die walgelike dingetjies nie. So ek sê maar ek gaan dit kyk. In elk geval voor my man of my vrou of my ma of my pa in die kamer inkom. As u dit nie like nie, gaan kies 'n bankie. Ek wil net vanaand vir iemand hier sê. If you are still watching porn, if you are watching porn again, you are not born again. Die vloektaal, die skinder. Ons kan die lys uitrek vanaand so lank as wat nodig is. Die Here sê, moet nie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie. Word verander. En dit was nie 'n voorstel wat hy gemaak het nie, dit was 'n opdrag wat hy vir ons gegee het. Maar vir een of ander rede kies ons wat sê ons is bruid van Jesus, kinders van die Here, om in te breek met die res van die wêreld. Dan sê die mense daar buitekant wat nie eens hulle voet in 'n kerk sit nie, as dit Christene is, wat ons nie een wees nie. Hoekom nie? Lê die fout by hulle? Nee. Die fout lê by ons wat sê ons is kinders van die Here, maar ons leef soos die wêreld. Amen. Jesus het nog nooit 'n kruid gevolg nie. Maar die kruid het Jesus nog altyd gevolg. Verduidelik dan vanaand een ding aan my. Hoekom is ons wat sê ons is kinders van die Here besig om soos die wêreld te begin lyk? Hoekom is ons besig om die wêreld te volg? Want ons is besig om kerk te speel. Maar God, jy moet maar verstaan, ek is net 'n mens. Na so diens, as ons oor hierdie goed gepraat het, van Here vir ons sê om te sê, dan stroom die mense, dan, o, hulle kom nie om serieus te koop nie, want hulle is woedend vir ons. En guess what? Hoef nie om serieus te koop nie. Want die Here sal nog altyd vir ons sorg. Amen. Maar weet wat? Dit gaan my nie stop om die waarheid te verkondig nie. Hoekom moet julle altyd praat oor sonde in 'n kerk? Weet wat, toe ek 'n klein dogtertjie was, as ek iets verkeerd gedoen het, ek was gevoeter gewees. Dan sê my pa vir my, as jy dit weer doen, gaan ek jou weer voeter. En ek dink, regtig, hy sal my nie voeter nie, hy is mos my pa, hy is mos lief vir my. Dan gaan doen ek dit weer, dan voeter hy my weer. En hy het aangehou doen tot ek opgehou het, waarmee besig was. Nou as ons nie wil hoor, ons moet ophou met sonde nie, hoekom hou ons nie op daarmee nie? As ons begin leef soos wat die Here vir ons sê in sy woord ons moet leef, dan ons nie nodig om hier van die vooraf te staan en sonde te preek vir mense en te sê kom tot bekering nie. Maar sien, ons idee van bekering van vandag is, ek staan hier voor met my hande in die lig en ek sê 'n sondagsgebed agter my pastoor aan en dan loop die traantjies van my gesig af, dan loop ek by die hek uit en dan gaan ek maar weer. Ek gaan vloek maar weer. Ek gaan skel my mense by die huis so dat tot die hond sê, lê laag, hulle het dit. Jy het nie tot bekering gekom, jy is besig. Jy is busy mocking God. En God gaan nie met hom laat speel nie. Hy gaan nie met hom laat mors nie. Maar God is ons 'n God van liefde en hy is 'n God van genade. Die engele sing nie love, love, love nie. Hulle sing holy, holy, holy. God is liefde en hy is genade. Maar die God wat ek dien is ook 'n God van oordeel en 'n God van geregtigheid. Amen. My sê, wees heilig want die Here jou God is heilig. Dan nou mense weet, hoekom moet julle altyd praat oor rook en drink en vloek en. Dis die sigbare dinge. Ongelukkig. Probeer dit wel vir die pastoor wegsteek, maar ons gaan nie God wegsteek nie. Ons sien die mense het meer respek vir die dominees en die pastore as wat hulle respek het vir God. Ons het mensvreesend geword en
God's facing. En sien, daai God moet begin bykom. Ons leef nie meer in die tyd wat daai Bybel geskryf was nie. Hy moet nou begin aanpas. Nee, hy sal nie aanpas nie. Jy moet aanpas. God is gister, vandag, tot in ewigheid dieselfde. Amen. Dan kan ons altyd verder gaan en praat. As ons nou nie oor die sigbare sonde wil praat nie, wat van daai wrok wat ek in my binneste ronddra teenoor iemand wat my te na gekom het? My onvergewensgesindheid. Hoekom kom ons die kerke toe, soos vir die woord van die Here sê ons moet doen nie? Die woord sê, moenie my onderlinge by inkomste versuim nie. Ok, maar die Here moet verstaan, ek werk, ek is moeg, ek kan nie elke diens bywoon nie. Ek hoop nie die aand wat jy so moeg is en besluit om die kerk te kom nie, dat die wegraping nie gaan plaasvind. O ja, ek vergeet, God moet ons maar verstaan. Ons is net mense. Dan kom een man na, kom ons vat hom eers hierop. Wat van dit wat in ons gedagtes aangaan? Wat ons dink niemand van weet nie. Ek weet nie wat my man dink nie, hy weet nie wat ek dink nie. Ons weet nie wat pastoor is dit die ding op hierdie stadium nie, en hy weet nie wat ek dink nie. Maar God weet, hy weet alles. Sien, die woord van die Here sê, alles wat in die donker gebeur, sal in die lig gebring word. Hoekom? Want God is lig, in hom is geen duisternis nie. Elke ding wat jy in jou gedagtes dink en doen, elke ding wat jy agter 'n toedeur doen, agter iemand se rug praat, doen jy voor God se oë. Sien, dan sit die mense in die kerk en sê hulle, ons is in God se teenwoordigheid. Dis ook maar nou, jy sal nie hoor die mense vloek in die kerk nie. Jy sal nie sien hulle sit en drink en rook en slaap met mekaar rond die son nie. Jy sal nie sien dat die man nou vir 'n ander vroukie loer nie. Hoekom? Want ons is in God se teenwoordigheid, man. Nou stap ek by die hek uit, nou as ek jou spreek in sy teenwoordigheid nie, snert. Die woord van die Here sê, ek is met jou oral waar jy gaan. God is alomteenwoordig. Hy is elke sekonde van jou lewe by jou. Ja. Hoekom voel jy dan nie sleg om te doen wat jy doen nie? Mans, met watter gedagtes kyk mans van 'n vrou? Nie jou vrou nie, die ander vrou. Die jong enetjie. Die ene wat meer plesierig is. Sien, want sy het nie nodig om jou kouse te skrob en te stop nie. Sy het nie nodig om jou vloere vir jou te skrob nie. En jou kos te maak en seker te maak alles is vir jou reg nie. Dis hoekom sy meer plesierig is vir jou. Sien, want die gras is altyd groener aan die ander kant van die draad. Maar ek is baie seker daarvan. So op die water en digbreekening is baie hoër. En in teendeel, as jy jou gras begin water gee, sal dit ook groen word. Ja. Dames, met watter gedagtes kyk vroue vir ander mans? Nie haar man nie, nie jou man, die ander man, Mr. Muscle. Nou praat ek ook nie van die Mr. Muscle wat ons op die stoof spuit nie. Sien, man, my man is altyd so besig en hy kom altyd moeg van die werk af. En hy wil altyd vir my preek. En ek moet al die goed vir hom doen. Daai man het iets in my gesien wat my man nie meer kan raak sien nie. As jy, my liewe Boedan Sissa, nie jou huwelik kan respekteer nie. As jy, my liewe Boedan Sissa, nie iemand anderste se huwelik kan respekteer nie. Verduidelik vanaand net vir my. Hoe wil jy jou huwelik met die hemelse bruidegom respekteer? Amen. Of is dit hoekom ons wat sê ons is kinders van die Here, besig om te reën met die dinge van die wêreld. Ons het nie respek vir God nie, dis hoekom ons nie respek het vir ons medebroers en susters nie. Ons het nie ons respek vir onsself nie. Dan wil mense sê, dit gaan nie vir die Here oor klere nie, dames.
Dis iets wat die Here lately baie sterk op my hart lê. Ons wil sê ons is kinders van die Here, women warriors of God. Maar ons wil al hierdie oop, kort, stywe kleertjies aantrek. Hoekom? Ek was ook jonk. Ek weet hoekom ek dit gedoen. Ek het gedoen om die mans se aandag te kry. Ek het geweet as ek dit doen, gaan die mans se kop draai. Maar dankie, ek het op bekering gekom. Halleluja. Want as jy dit doen, is jy nie 'n kind van die Here nie. Want as jy 'n dogter van die Here is, sal jy jou liggaam respekteer. Jy sal die mans respekteer om hulle nie tot 'n val te laat kom nie. Bo alles, jy sal God respekteer deur jouself ordentlik aan te trek. En ek wil vanaand net vir ons dames sê, as jy 'n man laat struikel, gaan jy dieselfde oordeel dra as hy. So ons vrouens is nie altyd altyd om ons wyfies rond te gooi om aandag te kry nie. As jy 'n kind van die Here is, sal die Here vir jou die regte man stuur. Jy het nie nodig om soos 'n byt aan 'n hoek te hang vir 'n man om aan te vis in my hoek te kom byt nie. Ja, my. Dis tyd dat ons terugkom na die ou Pinkster en die waarheid van soos ware mans en vrouens van die Here. Maar ons wil mos die venderdasters hê wat ons oor etikel. Wel, die woord van Here is nie 'n venderdaster nie. En dit gaan nie oor etikel nie. Dis 'n tweesnydende swaard en dit sny af en dit sny deur. En as dit seer maak, beteken dit net een ding. Daar's dinge in jou lewe wat nie daar hoort nie. As jy vanaand vir my gaan sê jy trap op iemand op mense se tone, al wat ek kan sê is van jou voet op verkeerde grond. En dan die ergste van alles is, die mense se voete is op verkeerde grond en dan bid hulle nog Jabes se gebed. Here, vergroot my grondgebied. En sien, ons dink mos, once saved, always saved. Vra my man, as hy een keer geskeer het, moet hy weer skeer. Dis een en dieselfde. Jy gaan nie een keer tot bekering kom, nou is jy highway to heaven, en jy kan leef soos wat jy wil nie. Dan kom my man na die tyd by my en hy sê vir my, mans mag vrouens kyk. Ek sê, okay, ek weet nie wat die vertaling jy lees nie, maar die 1933-53 vertaling leer my dat as 'n man vir 'n vrou kyk om haar te begeer, het haar reeds die daad gedoen. Dames en het geld vir ons ook. Dis baie stil. Halleluja. En hy sê vir my, nee, jy verstaan verkeerd, niks met die Bybel te doen nie. Sê nou, dan moet jy dit nou my verduidelik, want dit volgens my is dit verkeerd. Hy sê, dit het met hormone te doen. Ek sê, okay, ek het op biologie gehad op skool. Ek gaan nie daar gaan. Hy sê, nee man, hulle spuit hormone binne in die kos in, om dit groter en vetter te maak. Ek sê, ja, jou punt is. Hy sê, die mans eet dit. Ek sê, regtig. Ek sê, die vrouens eet dit ook. Ek sê, die beste van alles is, my man kook die meeste van die tyd. Hy maak awesome lekker kos. Hy sê, nee, dit het nie die uitwerking op 'n vrou soos op 'n man nie. Ek sê, wat sy uitwerk? Nou, hy sê, as mans dit eet, dan gaan dit in die bloedsisteem in. En dit gee hulle wel lustige gedagtes teenoor ander vroue. Nie sy vrou nie, ander vroue. En ek dink by myself, Here, hierdie man het my gebou. Ek het nie antwoord vir hom nie. Nee, hy sê, hy het jou gebou, hy het my nie gebou nie. Want sien, dit is nou waar daai ander dinge inkom. Jy kry mans wat wil vrouens wees. Jy kry vrouens wat wel mans wees. Ons is al die jare geleer, hulle is so gebore, hulle is nie nooit so gebore nie, maar hulle eet hulle self skeef. Sien sonde, het altyd te verskoon. En as iemand daar vir my wil vra, hoe durf jy in 'n kerk kom praat oor homoseksuele, kom nie. Hulle het die reg om ons kerke in te kom, hulle het die reg om te sê wie en wat hulle is, hulle is trots op wie hulle is, want guess what? Ek het ook reg. Ek het 'n goddelike reg.
En weet jy wat, ek is trots op die ek is. Ek is 'n wedergebore, geesgevulde, bloedgewaste kind van enigste waarnemende God. En sy woord sê, dit is 'n gruwel in sy oor. O, julle haat homoseksuele, julle noem julle Christene. Kom tot bekering, sê die mense vir ons. Nee, ek haat hulle nie. Hoekom dink julle praat ek die waarheid? Want ek is lief vir hulle en wil nie hê hulle moet die hel opeindig nie. Dit is wat liefde doen. Liefde smeer nie heuning om sonde se mond nie. Gaan kyk op Facebook wat gaan daar aan. Sodra jy 'n skrif kwoteer wat sê die woord van die Here sê geen oorreder, homoseksueel, daai goed sal nie in die koninkryk van die hemel ingaan nie, sê julle oordeel mense. Julle het nie idee wat oordeel is nie. Oordeel is beslis nie wat jy doen nie. Ek waarsku die mense, wat sê die woord van die Here? Oordeel is dit wat gaan gebeur as jy nie gaan ophou met dit waarmee jy gewaarsku is nie. Yes, man. Dis oordeel. Ja, maar jy moet onthou, mense het gevoelens. Raai wat? Satan fokus op gevoelens. God fokus op die siel. I've been offended. You've not been offended. You've been convicted. Waar is die tyd waar die ware manne en vroue van God, as hulle so 'n woord gehoor het, het hulle uitgeharde van hulle banke. Hulle het voor God kom uitkniel, uitgeroep en gesmeek vir vergifnis. Vandag se tyd kyk hulle jare of jy mal is as jy wil sê kom tot bekering. Wie is jy om vir my te sê ek moet bekeer? Kom jy tot bekering wat mense oordeel? Dan sê hulle, God verstaan my. Hy ken my hart. Ja, God ken jou hart. Jy's reg, hy ken jou hart. Daarom sê hy, bedrieglik is die hart bo alle dinge. Yes. Prys die Here. Follow jou hart, waar na toe help toe jou. Maar durf ons praat oor die waarheid uit die woord van God, dan kom die mense in die kerk. Dan gooi ons toys uit die kot uit, want God moet verstaan. Ek is 'n mens. Ek is nie God nie, so ek sal nie heilig kan wees nie. Niemand is perfek nie, sê hulle. Almal doen sonde. En in elk geval, die vrouense verskonings, ons trek so aan, want ons pas in die mode in. Ons wil nie uitvoel nie. Guess what, ek wil nie inpas nie. Want die woord van die Here het my 'n opdrag gegee en sê ek mag nie aan hierdie wêreld gelykvormig word nie. Ek moet anders wees. Anders beteken dink anders, praat anders, doen anders. Only dead fish goes with the flow. Julle is veroordelend. Haatdraand. Weet wat, Jesus was 10 keer erger genoem. As hulle ons koning doodgemaak het vir die waarheid. Wat gee jou die idee as jy die waarheid praat, gaan nie agter jou aankom nie. Maar sien, ons is gou om te sê, ek sal sterf vir die naam van Jesus. Die hartseer deel is, ons kan nie eers opstaan vir die naam van Jesus. Homoseksuele klim in die kaste uit. Druggies klim in die kaste uit. Sataniste klim in die kaste uit. En die kinders van God, hulle harte terug kaste toe. Yes, amen. Want sien, as ek net iets sê, as ek net iets verkeerd sê, uit lyn uit sê, wat iemand gaan offend, gaan ek nie, gaan ek in tronk opeindig. Prys die Here, begin ek 'n tronk bediening. Saulus en Silas en Paulus was in die tronk gewees. Hulle het gesing tot daai tronk deur oopgaan. As God dit vir hulle kon gedoen het, sal hy dit vir my ook doen. Amen. Dis tyd dat iemand weer begin opstaan vir die waarheid. Dis tyd dat ons wat sê ons is kinders van die Here, bietjie daai pride van ons sluk. Daai ongoddelike drie-eenheid, daai I mean myself en begin besef ons is op pad help. Nee, dis net die mense daar buite in die strate, gaan preek hier goed vir hulle. Nee, bruid,
Julle moet dit hoor. Want die bruid is so Simson, besig om Delila se skoot aan die slaap te raak. Die bruid lê in Satan se skoot en slaap en hy sing self die lullaby. En dan ongelukkig stuur die Here mense soos die gosings om vir die bruid bietjie te kom wakker skud. En soos 'n nimmerige tiener wil hulle kwaad word vir hulle die waarheid hoor. Gelukkig het ek ook 'n tienerdogter en dit skrik my nie af baie meer dis nie. Yes. Maar ek kan jou vanaand een ding vertel. Die woord van die Here sê, as ek mense in die waars kom, sal hulle bloed op my hande wees. Na vanaand sal jou bloed nie op my hande wees nie. En as jy vanaand hier sit en jy wil vir my kom sê, ek is in die kerk op 'n Sondag aand. Ek doen nie eers een van hierdie goed wat jy hulle noem voor nie. Daar ken jy iemand na aan jou. Het jy al die moeite gedoen om vir daai persoon te sê waar hy en hy of sy op pad is? Nee, ek kan dit nie doen nie, want ek gaan hulle gevoelens seermaak. Daarom as iemand dit vir hulle gaan sê, sal ek fight vir hulle. Maar weet wat? Jy gaan sommer in hel brand ook. Romeine 1 vers 32 sê, as jy die sonde goedkeur, al doen jy dit nie eers nie, gaan jy dieselfde oordeel dra. Oh, maar God moet ons maar verstaan, ons is net mense. Hy is ons 'n liefdevolle God, hy is ons verstaanbaar. Hy moet dit maar net verstaan. Meen, inteendeel, hy het ons geskape, het hy nie? Dit het onbeplan, wat hy die mens gemaak het. Een liefdevolle God, het die hele wereld uitgewipe. Met reen. Acht mense, was in my ark. Dis een liefdevolle God. Hy vernietig Sodom en Gomorra. Dis een liefdevolle God. En jy dink, jou verskonings gaan jou help as jy voor hom staan? Wat gaan jy vir hom sê? Maar Here, die rook wou my nie los nie. Ek het ook teologie gestudeer. Ek moes ook al hierdie Griekse en Hebreëse woorde leer, vra my pastoor. En ek kan jou garandeer, ek die meeste van dit al vergeet ook. Maar as een woord wat ek baie goed onthou, is die woord dolk. Jy hou daai sigaret vas. Jy gooi die dop in, jy is die ene wat die channels change om pornografie te kyk, jy is die ene wat die apps download om op jou self van my goeders te doen om te gaan kyk. Jy is die ene wat jou kop achter die ander man en achter die ander vrou aandraai. En die woord sê vir jou, as jou oor jou laat strykel, gou dit uit. Jy jou oor nie van ander man en vrou kan afhou nie, gou dit uit. Het is beter om sonder oor rond te loop, as om die hand eindig. My vertel, dis hoe God die man gemaakt het. Ons is na sy beeld geskape, elkeen van ons. God is nie 'n vark nie. Amen. God het respect vir vrou. Daarom is ons as vrouens voorstel om respect vir ons lichaam te hê. En vir daai man, wat dalk met 'n vrou en kinders by die huis sit. Ons wat sê ons is maas en paas, en ons keer ons kinders se verhoudings goed vat, dat hulle by ander mans en vrouens net bly. Jy gaan myself te oordeel dra. Jy wat toelaat wat jou kinders drink, jy gaan myself te oordeel dra. Dis nie cool nie. Maar sê mense, maar ek wil 'n vriend vir my kind wees. Jy is sy vyand. God moet verstaan. Dan wonder ek net vanaand vir een oomblik. Verstaan ons bruid van Jesus.
wat God gedoen het. Toe hy sy enigste seun stuur om vir ons aan die kruis te sterf. Verstaan ons dit? Nee, ons doen nie. Ons verstaan dit nie eers nie. Dit is hoekom Paasnaweek vir ons gaan oor 'n Easter hand, oor 'n egg hand. Dit gaan vir ons oor hoenders en oor bunnies wat eiers lê wat ek nog nooit eers van gehoor het nie. Jesus is nêrens meer in die prentjie nie. Die lang naweek, dankie Jesus vir die lang naweek. Dit is nou tyd vir dop en chop. Dit is mos waaroor dit gaan. Nie ons verstaan nie die kruis nie. Ons verstaan nie die kruis nie, want ons verstaan nie eers die geboorte nie. Net soos wat almal die geboorte van Jesus so mooi inkleur. Die oulike babetjie Jesus in hierdie oulike krippie met baie strooi en die diertjies wat kom kyk het en almal wat kom kniel het en geskenkies gebring het en nee. Hy was nie in 'n vuister hospitaal in 'n bed gebore nie. Sy ma was nog 'n maagd gewees, 'n jong vrou. Sy het nie 'n ginekoloog by haar gehad om haar te help nie. Daar was nie iemand om vir haar epiduraal na rug in te spuit dat sy die pyn hoef te voel nie. Daar was nie iemand wat alles skoon gemaak het waar daar nie infeksie kan inkom nie. En ons Jesus, die koning van alle konings, my redder, word gebore in 'n stal. Weet jy hoe lyk dit binne in 'n stal? Weet jy hoe ruik dit binne in 'n stal? Gaan ons nou die prentjie kyk? Hy het nooit sonde gedoen nie. Hy het altyd nog net goed gedoen. Maar ons sê, God moet ons verstaan. Nee. Ons moet begin verstaan. Verstaan jy die een oomblik wat God gedoen het, toe hy sy seun Jesus stuur om aan die kruis te sterf? Nee, ons doen nie, want dit was nie ek of jy wat daai aand in Getsemane gaan sit het op ons knieë en bloed gesweet het nie. Dan wil ons sê ek kan nie ophou rook nie. Die onttrekkingssimptome is te veel. Jy het nog nie eers ten bloede die stryd gestry nie. Ja, dit is. Sien, ons verstaan dit nie. Want was nie ek en jy wat daai oggend so geslaan was dat ons nie eers met die gestalte van 'n mens gehad het nie. Dan kyk ons te Passion of the Christ en ons hy ons oogies uit. Dis 'n filletjie in vergelyking met hoe ons Jesus gelyk het. Hy het nie meer soos 'n mens gelyk nie. En op daai dag wat dit mekaar uitval, moet hy daai pad na Golgotha toe stap met 'n kruis op sy rug. Hy swyg onder die gewig van daai kruis, hy val neer. Maar hy kies. Hy kies om op te staan. Amen. Hoekom? Sodat ek my sondes kan regverdig. Sodat ek kan aanhou met my plesiertjies. Elke druppel bloed. Elke hand het jou naam uitgeskree. Een vir een word sy hand deur boom bespijker. Sy voete word met 'n spijker deurboor. Hy hang in daai kruis.
Halleluja. My roep uit, my God, my God, waarom het U my verlaat? Sien, ons is so besig om aandag aan onsself te gee, en ons partners langs ons, dat ons nie aandag gee aan dit wat God vir ons gedoen het nie. Want dit is ons hoe belangrik Jesus vir ons geword het. Sien, dan sê die mense, God het sy gesig weggedraai van Jesus af op daai oomblik. Want ek kon nie hanteer om vir Jesus so te sien, ly nie. Dis die grootste leuen uit die put van die hel uit. God draai sy gesig weg van sy seun af, want hy kon nie meer hanteer om die sonde, die walgelike sonde, voor hom te sien nie. Jou sonde en my sonde. En ons dink ons is all this and all that. Ja, prys. Ons het hom doodgemaak daai dag. Die hartseer van alles is, ons is daagliks besig met oor en oor en oor te doen. As Jesus vanaand weer eens moes uitroep, sou dit nie wees, my God, waarom het U my verlaat nie? Dit sou wees, my bruid, waarom het jy my verlaat? Sien, ons dink as ons in die kerk kom, en ons sing, en ons doen al die oulike goedjies, ons is net alright, ons gaan nou hemel toe. So much more than that. Wees heilig, want die Heer jou God is heilig. Die woord sê, jaag na die vrede met almal en die heiligmaking waarsonder niemand, nie ek nie, nie Leon Goosen nie, nie pastoor of sy vrou, of enige een van ons sal die Heere sien sonder heiligmaking nie. Sê het dat Goosen so? Nee, die woord van God sê so. Maar Heere, ek kan dit nie doen nie. Wanneer ons op daai plek kom, dan is ons op die regte plek. Want die woord van die Here sê, by die mens is dit onmoontlik, maar nie by God nie. Hoe gaan ons dit dan doen? Galasiërs 2:20 het hierdie vrou se lewe gered. Ek is met Jesus Christus gekruisig. Ek lewe nie meer nie, maar hy lewe nou in my. As ek met hom gekruisig is, as ek nie meer lewe nie, kan ek rook. Hoekom nie? Want ek is dood. Kan ek drink en vloek en rondslaap en rondkyk en maak wat ek wil? Nee, want ek kan dit nie doen, want ek is dood. Gaan hy wat in my lewe dit vir my doen? Never, want hy is heilige God. Wees julle dan volmaak, soos julle Vader in die hemel volmaak is. Die tyd met Black Lives Matter was dit al over Facebook en oorste oor gewees, wat mense die knie moes buig voor ander mense, en word gesê, ek sal nie my knie buig nie, ek buig my knie net voor God. Moet ek vanavond vir jou een vraag vraag. Wie is jou God vanavond? Oh, ons is ons in Godse teenwoordigheid, ons kan nie lieg nie. Ons is nou nie buitenkant nie, so ons kan nou maar die waarheid praat. Wat is jou Godse naam vanavond? Pieter Stuyvesant? Gulwas, Kortli, ja, ek het ook geluk, so ek ken het by die naam.
die Here se tender. Die 17de is ek skoon vir 14 jaar. Want dit is eintlik is jy moet ek eintlik 'n God hê. Wat is jou God se naam vanaand? Botan Sissa. Brutal Fruit. Kliptrif. Richard. Kijk Albert. Black Label. Wat is jou favorite kanaal voor wie jy jou knie buig? Wat is die naam van 'n oulike vroutjie voor wie jy jou knie buig? Of 'n oulike ou? God het nie nodig om dit te verstaan nie. Hy is duidelik in wat hy sê in sy woord. En my God is liefde, ja. En die God wat ek dien, het ons te lief om ons te los soos wat ons is. Hy gaan jou aanvaar soos wat jy is, maar jy gaan nooit dieselfde bly nie. Die Gees van God bring verandering. As jy vanaand hier sien, jy sê, jy is 'n wedergebore, geesgevulde, bloedgewaste kind van God en jy is gedoop. En jou aan met jou gewoonte sondes, sê ek vanaand vir jou, jy het nooit waarlik tot bekering gekom. Amen. Dan sê ek vanaand vir jou, kom tot bekering. Jy hoef my nie te like nie, ek is nie om gelike te word nie. Ek is hier om gehoorsaam te wees aan God. Die God voor wie ek my knie buig. Die God wie ek vrees. En weet wat? Die duivels glo. En hulle sidder. Hulle is beter as ons. Ten minste sidder hulle. Ons dink ons is cute. God sal net verstaan. Nee. Hoe lank nog ons hierdie game speel? Ons sit hier so en wens seker, wens net sal klaar kry om huis toe gaan. Ons kan nie eers 2-3 ure meer in God se teenwoordigheid wees nie. Want dan is dit, ons is moeg. Ek wonder net, as ons nou so moeg word in God se teenwoordigheid, kom ons hemel toe gaan. Of is ons hier om die pastore te impres? Of is ons hier gewees vir lekker sing sang saam met die gospelsangers? Ek het jou te lief. Om nie waar in jou te kom deel. Sien, Junie maand in 2017 sit ek in die jong gose in 'n diens na ons ongeluk. En terwyl my man bedien, vra die Here vir my, sou jy, as jy daai dag tot sterwe gekom het, sou jy hemel toe gegaan het? Ek kan nie voor julle staan nie, sê ek was op pad, stek op pad hemel toe. Maar God weet, hy weet elke fyn detail van my lewe. Na die diens toe ons ry, vra ek vir hom, as jy daai dag gesterf het, sou jy hemel toe gegaan het? En Leon het my nie geantwoord nie. Ek dacht, okay, fyn, ek het ook tyd nodig gehad om daaroor te dink. 10 minute later vra ek hom, lief, jy het my nie geantwoord nie. Hy sê, wat wil jy weet? Ek sê, sou jy hemel toe gegaan het? Hy sê vir my, ek weet nie, sou jy hemel toe gegaan het? Hy sê vir my, ek sou nie. Hy sê vir my, hoe kan jy hierdie klomp nonsens praat? Hy sê, vir jare is ons in die bediening. Vir jare is ons besig om die woord te verkondig. Vir jare sê het ons al hande op siekes gelê en hulle het gesond geword. Ons profeteer en dit kom in vervulling. Ons ken die woord, ons kan dit quoteer uit ons koppe uit.
Ons doen beradings. Hoe kan jy sê ons in die hemel toe gaan? Ek sê, sien, dis maklik, dis so eenvoudig. Want vir jare was die twee goosens besig met die dinge van die Here, want hulle was so ver weg van die Here, van die dinge. Sien, dis maklik om die voor die regte geluide te maak, die mooi songs te sing en 'n mooi show te gee vir die mense. Waar pas God in die prentjie in? Ek sê die regte dinge wat almal wil hoor. Want sien, dan gaan die kerk ons weer 'n keer nooi en volgende keer gaan die mense van hulle vertel hoe oulik is die godsdienst gewees en dan is die kerk nog voller as die vorige keer. En o ja, die offerhande wat ons betaal word dan is nog baie meer as die vorige ene. O, en dan sal ek nie praat van hoe stroom die mense na die serietafels toe om series by ons te koop nie. Maar ek dank die Here vanaand dat hierdie vrou daai dag op bekering gekom het. Ek soek nie meer die goedkeuring van die mens nie. Want sou ek die goedkeuring van die mens nog soek, is ek 'n vyand van God. Jesus. Ons dink ons het tyd om nog reg te maak. Ek sal wag tot op my sterfbed voor ek my laaste asem uitblaas. Desember maand. Het ons so baie van ons kerk is herders verloor. Ons het van ons Facebook mense verloor. En die hartseer van ons is. Van daai mense het tyd gehad om reg te maak nie. Gaan ons vanaand net weer eens die waarheid hoor. Net weer eens dit van ons skouers afskud. En onsself regverdig deur te sê, God moet maar verstaan. Jesus. Ja, breed. Here sê, ek staan by die deur van jou hart. En ek klop. Hy klop. En ek gaan nie meer te klop vanavond. Jy hoor nie, die klop nie. Jesus. Maar die God wat ek dien is 'n gentleman. Hy gaan hom nie op jouself forceer nie. Jesus. Hy sê, ek klop. Die vraag is vanavond. Gaan jy oopmaak? Of gaan jy maar net aanhou sê, ek is 'n kerk. Ek het al tot bekering gekom. Somewhere along the line sal ek maar ophou met my gerokery. Somewhere along the line gaan ek nou maar ophou met hierdie goedjies. Nee. Vanaand is die aand. Ons wil sê hy is 'n God van genade. Dit is genade. Dit is genade. Om hier te kan sit en so woord te hoor. En hy geef jou die keuse vanaand. Hy sê, ek hou vanaand aan jou voor die lewe en die dood. En weet jy wat so awesome van hierdie God wat ek dien? Hy sê nog vir ons, kies dan die lewe. Ja. Kies die lewe. Jesus. Kruisig my vrees vanaand. Die Here sê, gaan sê vir my mense, my koms is op hande. Tyd vir kerkspeel is nou verby. Halleluja, kom ons maak ons oor toe. Al ons oor toe. Let every eye be closed right now. Thank you, Jesus. Dank u. Dank u, Here, vir die genade oomblik. Dank u, Here. En jy sien, ek en Anita is klaar geperform. Ons perform nie meer. En jy sien, ons kan hier perform van die morgen tot die avond. Ons kan vir ure julle lekker bezig, ons kan jou goed entertain.
is dan al goed met dat ding. Ons oefen al 31 jaar. Ons weet wat ons doen. Jou pastoor weet precies hoe te preek word. Hy is goed opgeleid. Maar het gaan nie maar tel nie. Daar is net een ding wat moet gebeur. En dis jy. Jy kan nog sit hier so vir jare. As daar nog jare vir jou oor is. Jy kan nog hoop. Jy kan nog pretend. Jy kan nog voorgee. Jy kan nog doen. Allere misdankse goed. Maar niks van dit gaan jou siel red nie. Sien jy tot bekering kom nie. Is jy steeds verlore. Jy is kom. Jy gaan hel toe. That's it. Jy gaan hel toe. Maar as jy tot bekering kom. As jy tot die levende God bekeer. Gaan jy hemel toe. Kry die ewige lewe. Jy is of op die breë weg. Of op die smal, smal weg. Jy weet. Op wat een pad jy is. Jy weet. Ok. Wie is vanavond op die breë weg? Jy sê ek op die smal weg kom. Stel op jou voet as jy so sê. Ek is op die breë weg. Ek is vanavond gehoor. Als goed in my lewe op die hand werk nie. En ek moet op bekering kom. Stel op jou voet. Allemaal wat wil. Niemand kan jou doen nie. Ek gaan het ook nie lang uittrek nie. Is of ja wil of nie. Is jy vir ons dit. Misschien kan jy nie op jou voete staan nie, is ok. Ja. Is ok. Misschien kan jy net jou hand opsteek. Ja, nou ek is op die breë weg. Ek weet nie of het rook of drank of pornografie of buitenechtelike verhouding of wat dit ook al is, of rasse verhoudingsprobleme wat jy het of haat en jy dra of onvergewense gesind het, gaan nou niks meer by die naam doen. Jy weet wat het is. Al wat ek vir jou vraag is, is jy op die breë weg, want jy wil op die snelweg, smalweg kom, staan op jou voete. Dis nie, dis nie jou God, nie. Die Heere, ek is verlore, en wil gered word. Is daar nog een wat sê, ek klim nou van die breë weg af en geslaag. Ek wil nie hand toe gaan, ek wil nie hand toe gaan. Is dit dit? Can we close the gate? Dan die kinder ek die deur gaan toegaan en dan gaan het te laat wees. Help jy klop dan in die deur nie. Help jy probeer dan in die ark geklim kry nie. God raai deur geseen. Is verby. Ok, is dit dit? Is dit dit? Right, wees nie aan. Dit gaan ook eens help jy staan op jy voete nie weer. Jy moet hy sigaret in die uithaal. En miskien sagies daar neersit. Waarvoor gaan neersit? Jy kan doen wat jy wil. Dis nou maar net sigaret, dis nie maklik nie. Een oude 13-jarige seun sy selfoon kom neersit. Hy sê vir my om Leon. Hy wil nooit weer die gemors sien wat op my foon is nie. Nooit weer nie. Dis klaar nou nie. Dis bekering, dis wat vir ons praat, as jy dalk getwyfel het. Sy moet wat sê, ek maak klaar nou hier, ek los my sigarette hier. So my, is oor en uit, is ouwe, rook nie meer nie. Ek kom tot bekering. Prys die Here. Jesus. Jy sien, Jesus het klaar betaal, hy die werk klaar gedoen. Dis nie hy wat nog iets moet doen nie. Dis jy wat iets moet doen. Jy moet nou sê, dat is het. Dis klaar. Dis oor, dis verby. Dis jy wat jouself voor moet vat na hierdie diens en die verhouding gaan beëindig en vir die vrou sê, ek is klaar. Ek wil jou nooit weer sien nie. Gaan nie aan my vir by die echte vrou. Ja, maar ek gaan vir jou man sê, ek gaan vir jou vrou sê, laat jy dit maar doen. Jou man gaan God dank dat jy tot bekering gekom het. Jou vrou gaan God dank dat jy tot bekering gekom het. Ten minste gaan jy nie meer hel toe nie. En selfs al skei ek jou, gaan jy minstens nie meer hel toe nie. Maar klaar met sonde in jou lewe. Klik af van die breë weg. Kom, die smal weg. Jesus. Amen. Amen.
prijs die Here. Vader, ek dank U. Ek dank U vir die werk wat U klaar gedoen het. En ek dank U vir die wat sê, is verby, is oor. Ek kom waarlik vry vandag. En ek kom waarlik vry vandag. Dank U, Here. Dank U vir die wonderwerk van bekering. Ja, as geen groter wonderwerk. Ek beëindig die gemors waarmee ek besig is. En ek loop die pad van God, pad van heilig maak. Kom en ek hoop jy verstaan vandag. Ek hoop jy verstaan. Halleluja. Prys die Here. Amen. Amen. Pastoor, maak vir ons klaar, sluit af.